Lene, jy lyk so mooi vandag. Maar weet net dat jy altyd mooi is. Jy sal altyd mooi wees vir my. Môre, oormôre en die volgende dag. Weet net dat ek jou meer en meer sal lief hê elke dag van ons huwelik. Ek is 'n beter persoon as gevolg van jou liefde. En so opgewonde om jou man te wees. Wanneer het vir jou voel as wie die gewig van die wêreld op jou skouers dra, sal ek skouer aan skouer langs jou staan. En wanneer die pad moeilik raak, beloof ek om by jou te staan en jou op te lig, sodat deur ons verbintenis aan mekaar ons meer kan bereik as alleen. Ek beloof om vir jou te beklei en nie met jou te beklei nie. Ek beloof om jou altyd eers te sit. Ek beloof ek sal nie telling hou nie, al loop ek voor. Ek beloof om oud te raak saam met jou, Lena. Ek het die voorreg om saam met jou te kan lag en huil, vir jou om te gee en om alles met jou te deel. Die voorreg om saam met jou te bou en te leer. Ek beloof al my liefde net vir jou tot aan die einde van dag. From your head to your toes, from your heart to your soul, is now I'm part that I would change. It's now I'm part that I would change. From the way that you love, to your heart for the light, it's now I'm part that I would change. It's now I'm part that I would change. Your beauty is matchless. Your heart is pure gold. There's not one part that I would change. There's not one part that I would change. Ek beloof om jou onvoorwaardelik lief te hê. Ek beloof om altyd te onthou hoe belangrik die klein goedjies is. En ek beloof om jou nie net nou te soen nie, maar altyd. En altyd nie net te soen nie, maar altyd te wys hoe lief ek vir jou is.